Goeiemôre geliefdes. Ons is so by die laaste dag van hierdie week en ons tema is om God te sien saam met Stefanus. Kom ons lees Handelinge 7 vers 54 tot 60. Toe die lede van die Joodse raad dit hoor, het hulle van woede op hulle tande geknars. Maar Stefanus, vol van die Heilige Gees, het opgekyk na die hemel en die heerlikheid van God gesien en Jesus wat aan die regterhand van God staan. Kyk, het hy gesê, ek sien die hemel geopen en die Seun van die mens wat aan die regterhand van God staan. Toe het hulle hart geskreeu en hulle ore toegedruk. Soos een man het hulle op hom afgestorm, hom uit die stad uitgesleep en gestenig. Die getuies het hulle klere neergesit by 'n jong man met die naam Saulus. Terwyl hulle vir Stefanus stenig, het hy geroep: "Here Jesus, ontvang my gees." Toe het hy op sy knieë neergesak en hard uitgeroep: "Here, moet hulle tog nie hierdie sonde toereken nie." Met hierdie woorde het hy gesterwe. Die wonder van die evangelie. Die wonder wat God in 'n mens se lewe kan vermag. Hierdie Stefanus. Die eerste martelaar. Hierdie Stefanus met sterfbedwoorde wat ons aan die hart gryp. As dit ek en jy was wat so dood gegooi word met stene ter wille van ons geloof, sou ons so rustig wees, sou ons met soveel deernis ons laaste woorde kan uiter: Vader, vergewe hulle, hulle weet nie wat hulle doen nie. Hy kan dit alleen maar doen omdat hy Jesus geken het, omdat hy Jesus gesien het, Jesus aan die kruis, en gehoor het dat Jesus gebid het: Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. In Stefanus sien ons die pragtige werk van God aan die werk in mense se lewens, dat hy mense se lewens so kan kom verander, so kan vernuwe, so inhoud in jou lewe gee, dat jy kan opkyk na die hemel en dat jy saam met Stefanus kan sien dat jou geloof is nie te vergeefs nie, want Stefanus het God gesien. Hy het die heerlikheid van God gesien. Hy het Jesus gesien. Hy het gesien dat dit wat deur die kerk verkondig word, die blye boodskap waarvoor Jesus ons verstand kom vernuwe het, sodat ons die boodskap kan verstaan en kan verkondig, dit is nie maar net 'n droom nie. Dis 'n werklikheid. En as die oomblik aanbreek en jy kyk op en jy gaan, omdat God jou kom haal, dan sien jy die Vader en jy sien vir Jesus en jy sien die genade van God wat jou sonde afgeskrywe het. En daarom kan jy sterwe met 'n gesindheid van vergifnis. Hoeveel mense in hierdie lewe sterwe nie met bitterheid? Hoeveel mense in hierdie lewe blaas hulle asem uit met onvrede in hulle harte, met 'n uitsigloosheid dat hulle God nie sien in die hemel nie, omdat hulle nooit gesien het dat God in hierdie wêreld teenwoordig is nie, omdat hulle nie wou nie. Mag u en ek saam met Stefanus ons so vasmaak aan hierdie Jesus, so vasmaak aan hierdie God wat sê: sien my. Sien my in my liefde, sien my in my genade, sien my
in my oneindige liefde in Jesus Christus, die liefde waar daar geen einde aan is nie. Mag u elke dag van u lewe in u handel en wandel, in alles wat met u gebeur, God se liefde in Jesus kan sien. Ons het ook die versekering dat niks of niemand ons ooit sal kan skei van die liefde van God wat daar in Christus Jesus ons Here is nie. Geseënde naweek vir u.